Die 87 Helikoptervliegskool van die Suid-Afrikaanse Lugmag by die Bloemspruit Lugmagbasis in Bloemfontein het hul jaarlikse oefening in samewerking met die Suid-Afrikaanse Militêre Gesondheidsdienste gehou. Hierdie operasionele bevelvoerderoefening vorm deel van die kursus waarby 4 studentevlieëniers vliegopleiding ontvang in stedelike operasies met die Augusta A109 helikopter. Tydens die oefening was dit ook die eerste keer dat hierdie studentevlieëniers 'n solovlug in 'n stedelike omgewing moes voltooi. Deel van die oefening was om by Universitas en Pelonomi hospitale te land en weer op te styg, om 'n persoon met 'n kabel op en af te hys van 'n verheuwelsigreservoir en selfs op die sirkel by die Prellerplein te land. Die hoogtepunt van die oefening was waarskynlik toe 'n lid van die polisie se watervleuel vanuit 'n bewegende rubberboot opgepik is. Die studentevlieëniers is gekwalifiseerde medevlieëniers op ander vliegtuie wat hierdie helikopterbevelvoerderkursus doen.